Het is vrijdag. Dit is tijd voor ons volgende datsam. Met ons, met my hasie en jylle bome, hasies, kruise, wat het ons nog? Ek kan jou ons onthou nie. Maar ja, so, ek het jylle nou sommer klaar, reg? En als want, en ek gaan nou sommer begin ook, want, het is eindelijk woensdag aand by my. En ek was ons nou eindelijk veronderstel om hierdie video al sondag te maak, so dat hy kan, so dat ek weet hy is betyds vir vrydag, maar ons weet moes nou, ek het nou nie sondag by my video's uitgekom nie. So, dit is woensdag aand, en dit beteken, ek moet my bouderoer, dat ek hierdie video kan klaarmaak, en nog vanavond kan edit en save, en dat ek om morgen aan kan upload. Hopelik, vat dit nie, 5 dae en 5 nacht, upload nie. So ek wil nie my video te lang maak, he. Ai toch. Ek gaan net, weet dat, totdat die video vanzelf afgaan, en dan, as ek nog klaar is met my blokkie nie, sal ek klaar maak, en dan sal ek terugkom, en vir julle wys, maar dan die julle dat dan wys, dat julle kan sien hoe ver ek al is, en hoe mooi my hasie lyk en bling. Ek moet sê, dit lyk so mooi. Gelukkig het ek laas naweek nie nou ek wat voorbij sê, nou ek voor dit, al my blokkies gedoen, wat ek geweet het, ek moet doen, vir die week. Ek het net so gevoel gehad, ek gaan nie, in die week kans kry, om my dat te doen nie. En as het julle nou gesien, hoe ek vandag aan my tweede blokkie werk. En dit sou nou nie so lekker gegaan het daar nie. Maar ja, ek hoop jylle werk lekker in jylle sin. Moet sê die foto's wat jylle opzet, lyk allemaal mooi, ek love het om jylle vordering te sien. Moes kyk, hierdie canvas is nou so'n bykie ver van my af, en ek het weer al wat die lig is, wat ek moontlik kon inbring hier na my kraafkamer toe. Is hier so ons belichting is ook iets hier lekker nie, maar ek wil daar maar net hee, jylle moet so soort van kan sien wat ek doen. Ek dink dis al die vees wat ek van hier af kan sien, as daar nog is kan ons net nou inset. Excuus toch jylle. So ja, vee, wat is volgende ene keer is 8. Dit is ons 1 IB. Ek het toe vir my, dit is hierdie, ek wonder nou of julle het, ja, dit is hierdie grys IB van my, wat ek moest te min gehad het, maar ek het toe vir my nog bestel by Kraft Paris, en dit het maandag het ek die pakkie gekry, ja. My pakkie sou vrydag gekom het, soos wat julle seker weet, as julle gekyk het op Kraft Paris, maar, toe kom die koerier nie. Ja, is baie lelik van hulle, maar daar was geloof een of ander fout of iets wat gemaakt het, dat hulle nie kan kom heen, maar ek het dan maar maandag my pakkie gekry, so het hier so oplig dat ek hier kan kom. So ja, ek dink ek het nou genoeg van hulle, want ek het vir my denk 4 pakkies weer gekry. So ek dink ek is nou eers gesort met hierdie ene, want ek het al baie van dit gebruik. Ja, ek hoop julle kan sien. Hoe mooi my goeikies bling. Ons gaan kyk net nou as ek heeltemal klaar is met hierdie blokkie, en ek vir hierdie hele canvas so ver wees.
Kijk eens ook veel mooi kan wijzen hoe blind dit, want dit lijkt zo mooi. Met die kristals en die Abbey dots. Ek is nogals blij ek het besluit om dit te doen. Want ek dreig al baie lang om dit te doen. En dan elke keer dan vergeet ek eilig soort van. En dan is ek so amper klaar is met die dot, dan denk ek myself, oh, wie het dit so nou nogals mooi gelyk het as ek paar eibies of kristals hier ingezet het. Dan denk ek myself, ook in my volgende ene. Dan vergeet ek. Ek het al gedink, ek moet, as ek my goed klaar, weet my pakkies klaar opgemaak het, en ek my dots bere, moet ek sommer op my kaartje, wat ek moes inset met al die besonderhede, moet ek sommer daarby skryf, as ek dink, dit sal mooi lyk met eibies of wat ook al, vir my nota daar maak. As ek begin daarmee, kan ek moes nie sê ek hoef nie, ek kan moes dan self besluit. Ok, ek dink nog steeds ek wil dit doen of nie. Dit gaan nie werk nie, so los het maar soos wat het is. Maar ek dink dis al hoe ek gaan soort van net onthou dat ek op een stadium gedink het, dat dit kan ook een plan wees. Ok, hier is nogal baie van my bling. Maar dit is omdat ons nou met die deel van die huisie bezig is. Ja, ek probeer nou dink. Waaroor kan ek met julle gesels? Hai, weet julle nou, dit is nou al een tydjie terug, maar ek moet sê, dit het my soort van gepla, maar ek het toe nou gesê wat ek wou sê, dit is nou al een tydjie terug, op een van my, julle weet mos, as ek my video post doen, dan doen ek dit mos op, nou soos ons groep, en op Kraafperiese groep, en Diamond Painting South Africa, ja, en Diamond Painting Madness South Africa. En, ja, en julle weet dat ek my goed in Afrikaans doen. Van dit was nog nooit een issue nie, verstaan, geen van die admins het al ooit vir my gesê, sorry, word die soekje, ek dink jy moet dit ook net vir ons in Engels sit, of enig iets nie verstaan. En toe so tykie terug, uit die blauwte uit. Moet vir julle sê, ek was eerst ek die eerste keer lees, toch met myself, nee, rechtig? Lees ek reg? Is dit op my video, my post, maar in enige kies, is dit toe nou een vrou, wat Engels, neem ek aan, ja, sy is Engels, maar, wat hy nou in Engelse kommentaar ook los, ek denk, sy het ook nie een goeie dag gehad, die ek weet, maar dit was nou nie, dit was eilink, ek het, dit het vir my gevoel, het is, verstaan, asof sy met my praat, wat sy toe nou sê, dat sy verstaan nie, sy het gedink, sy het uiteindelik een groep gekry wat Engels is, en nou maak ons hierdie Afrikaanse posts, en het basis daarop neergekom, dat net omdat ons nie kan Engels skryf of lees nie, hulle kan ook nie altyd Afrikaans verstaan nie. Ja, en ek het toe ek die eerste keer lees toch myself, nee, rechtig, was, ja, ek was eindelijk eers geskok, toe ek het lees, want dit voelt een soort van vir my, maar, weet die vrou, vat nou vir my aan, want hoekom nou op my ding comment,
maar ek het eers gelos. En dit het my die heel dag geplak, die heel dag gedink daaraan. En sleg gevoelig gedink, oh my word, moet ek nou nie maar my goeders verander na Engels toe nie, maar ek wil nie, want dit is nie, ja, ek weet nie. En ek het die aand toe, en ek het weer die comment gaan lees, toe myself nie, het kan nie wees nie, he. Dalk oorreageer ek net, maar ek het weer loop lees. Elke keer as ek het lees, denk ek myself, maar nee. En toe die volgende oogend, toe besluit ek ook, ek denk, ek moet daar net antwoord, en ek het uit my, weet, dan, dalk voel ek dan beter. Soort van myself, nie verdedig nie, maar net, ja, my mening gee. En ek het, ek was nie lelik nie. Ek dink nie, ek was lelik nie. Ek weet, een van julle het, toe ek gesien het later dan ook, daarop gecomment. O, jammer julle, ja, stap ek vir julle. Kan julle nog sien? Het lyk nou vir my so donker hier so, dat ek my lig 'n bietjie afsit. Ek weet nie hoe om te maak dat die lig beter is nie. Ag, dit is eers hier so kyk. Sorry julle, ek skuif julle nou rond hier so, maar ek weet nie hoe om hierdie lig. Nou baie sleg, want dit is soos een aand. Hierso. Ek gaan nou nie die lig beter as dit kry nie. Ek hoop julle kan daarom sien. Maar in enige geval, ek het daar toe nou net geantwoord of al gesê dat, volgens my, dit is nie dat ek nie kan Engels lees of skryf of praat nie. Kies net om het in Afrikaans te doen. Want, volgens my, is Afrikaans so getal in ons land. So, ek voel nou baie jammer dat sy so voel oor die saak. Maar, dit is nou hoe dit is. En, ek het ook net van gesê, as jy nie hou van dit wat jy lees nie, blaai net verby. Ek bedoel, ons kan nie allemaal van allemaal hou nie. En ons kan nie allemaal van, weet, allemaal so kommentaar, of allemaal so posts, of wat ook al, ek bedoel, daar is baie keer goed is wat ek ook net verby blaai. Maar dis moes wat so lekker is. Blaai net verby. Ons kom weer terug by dit wat ek al vorige keer gesê het. Moet nie lelik wees. As jy nie van iets hou nie, blaai verby. Dis nie nodig om, ja, is not die lelike kommentaar te los nie. Ja, ek weet nie. Ek moet vir julle sê, dit was nogals vir my anders die ene. Ek weet dit gaan, allemaal kan nie van alles hou nie. Ek denk ek was nog net gelukkig so ver deur nog nie aanstoot te kry oor iets nie, op Facebook nie, want ons allemaal weet hoe kan dit gaan. Ek denk, mens is gelukkig as jy nog nie weet, een persoonlijke aanval wat kan. En dalk het die vrou, ek weet, dalk het sê, dit is hoekom ek geantwoord het soos wat ek geantwoord het. Want dit het vir my gevoel asof sy my persoonlijk aanvat, omdat sy op my ding comment, en nie op een van die ander Afrikaanse weet, posts nie. En dan weet ek ook, ek die enigste ene is wat Afrikaans post daar nie. Maar ja, dit was nou nogals een anderste eniekie. Maar is ok, dit is verby.
is ook klaar. Ja. So. Dit was toe nou my. Ek weet nie wat se oomblik mens dit noem nie. Opsie Daisy. Ek weet nie. Maar ek is regtig nie lelik toe ek haar terug geantwoord het nie. Dink ek was lelikie. Ek het net gevoel ek moet soort van myself verdedig. Ja. Maar sy het nie terug gereageer of enige iets nie so. En ek neem aan sy het ook net 'n baie dag gehad. Hopelik blaai sy nou net verby my goed. So ja. Dit was 'n my word oomblik gewees. In my lewe. Ja. Verder dink ek nie. Was daar vir, o ja, weet julle wat het ek ook gesien, hè? Op een van hierdie random posts wat baie keer mos op jou Facebook opkom, is 'n vrou wat haar wat wys dat sy vir haar kind 'n Cabbage Patch Pop gekry het. Ken julle Cabbage Patch Poppe? Wie, ek het nog myne. My Cabbage Patch Pop is nog in my kamer. Sy het altyd op my bed gesit. Sy ruik nog lekker ook. Ek weet nie of julle kan onthou of julle dit gehad het nie, maar die Cabbage Patch Pop het lekker geruik. Hulle gesigte. Ja, so myne, ek het aan jou lanklaas geruik, maar ek het nog haar geboortesertifikaat wat my saam gekry het. En ja, sy het altyd op my bed gesit, maar toe ek nou ons het die hond kry en ja, as Chloe op my bed gelê het en 'n bietjie verveeld was of wat kat aan sy nou besluit, sy met my pop se hare kou. En hulle hare was mos wol. Gelukkig is dit nie verniel nie, verstaan, maar ja, ek het toe. My pop se naam was Ellie Zenobia. Haar naam is, dis ons haar, hulle gee mos hier die name ook, of hulle het die name, verstaan, met die geboortesertifikaat gegee. So, ek het toe nou vir Ellie Zenobia gered. Sy sit nou op my speeltafel. Nou moet ek haar so nou en dan red van my broer se seentjie. Maar ja, ek het nie geweet mens kry hulle nog nie. Dit was nou ook 'n callback the past toe ek dit sien. Ek het heerlik, ek het ure gespeel met my pop. My ma daai tyd toe ek haar gekry het, het my ma in die Kaap gewerk by 'n plek wat soos speelgoed, weet, kinderspeelgoed nou. Hulle het okay, kom is my daad nou so stiekie. Daar hebben we net so bietjie. Ja. En sy toe vir my. Nee man. Deur hulle vir my, my Cabbage Patch Pop. Dit vir my niggie ook, my tannie het daai jaar vir my een niggie ook ene gekoop. Ekskuus tog julle. Ja, en ek het die pram gehad. En ek dink dit was 'n carry cot en 'n slaapsak, 'n Cabbage Patch slaapsak vir my pop. Ek het ure met haar gespeel. Ek het dit gelag om met haar te speel. En soos wat ek sê, ek het haar nog steeds. Ja. Snaaks net, dis soos ek het 'n hassie ook, 'n hassie beertjie, wat ek ook nog steeds het. Hassie is nou in my klerekas gebeur op hierdie stadium, want soos wat ek sê, my broer se seentjie, as hy vir hassie sien, dan wil hy net met hassie rondloop. Nou ek gee nie, is nie dat ek soveel omgee nie, maar hassie is oud. Ek het vir hassie gekry,
Sjaks, het is echt nog klein. Mijn broer was ook nog klein. Ons is toen nog in Oshikati gebleven. En ons het... Een van die reden was ons by my pa se oom hulle in Pretoria. Ek kan nie onthou of my pa met een of ander polisie ding daar was of wat nie, maar ja, ons was toe daar in Pretoria en ons is toe as haar as toe en my pa het vir ons gesê, elkeen gesê, ons kan vir ons elkeen een ding kies. Ek dink my broer het vir hom soos 'n karikierige iets, ek kan nie onthou wat hy vir hom gekies het nie, maar ek het vir my Fasie gekies. So nou moet julle weet, Hassie is oud. En toe moes ek al vir Hassie keer, want toe ons by die huis kom, en my broer uitgespeel is met sy speelding, toe wil hy vir Hassie hee. Ek moes drie keer vir Hassie, want dis myne. Ja, hy wil toe met alle geweld my Hassie hee, maar in die kus. So Hassie is oud. So, ja, nou, sit Hassie maar in my kas. Maar ja, dit is my twee speelgoed of wat ook al wat ek hoor het van my kinderdae. Het julle ook so iets wat julle hou? Ek het baie boeke ook gehad. Daai tyd dat ek klein was, het my ma aangesluit by leserskring. So dan kon ek mos elke maand kon ek mos nou vir my boeke kies. Ek het 'n boekrak gehad. Hy was toe ons in Woester gebly het, voordat ons Oshikati toe getrek het. Nadat ons van Oshikati afgekom het, was ons Woester toe, ja. Daarso het ek 'n boekrak, 'n ingeboude boekrak gehad agter my kamerdeur. Hy was presies so breed soos my deur en hy was van die vloer tot bo teen die dak. En hy was vol boeke gewees. Chock en blok vol. Elke rak was styf gepak met boeke en van die boeke moes bo op die ander boeke lê, verstaan? En ek het hulle almal gelees. Ek het hulle almal oor en oor en oor gelees. So ek het baie boeke gehad. Maar dit het my ma als weggegee, waar ons nou baie spyt is. Maar ja, want my broer was nie, hy was nie 'n leser nie. So, my ma het nie seker die gedink, sy gaan ooit kleinkinders hê nie, so, dit sy ontslaag geraak daarvan. Maar daaroor is ons nogal spyt. En toe ek moes nou eers 'n kind het, en toe ek al my spyt oor al my babies, o, gat, soor jylle, en stamp ek nog vir jylle. Ek maak het vir jylle donker en ek stamp jylle. Ja, so ek spyt oor al my babies, en Ken, het jylle ook een babie en Ken gespeel? Ek en my Ek en my enigie het as ek Desembers gekeier het, het Kaap toe gekom het om te keier by my ouma en wat ook al. Dan het ek en sy, dan vat ons haar kamer, en dan maak ons haar hele kamer een babiehuis. En dan het ek en sy heel dag babies gespeel. Het was lekker. Selfs ek bedoel ons, ek was, hoe oud was ek, kom ons kyk, persentasie. Ek was sub A. Ja, die tweede kwartaal van sub A. Toe ons Oshikati toe is. Ja, want dit was nie tyd van die oorlog. My pa was nie polisie in die veiligheidsmag of so iets, ek kan nie onthou nie, maar dis, ja, hy daar een of ander pos of wat ook al gekry, wat toegemaak het ons Oshikati toe trek. My broer was nog nie daar nie, was net ek, my ma en my pa.
Ja, ons is door elkaar dit. Wat heb ik nou veel gezegd daar omtrent? Hoe is het daarbij uitgekomen? Ek kan nou nie onthou nie. Waaroor het ons nou gepraat? O ja, oor die babies. Oeps, sorry julle. Is die ouderdom, hè? Ons gee die ouderdom die skuld. Ja, ja. O ja, vakanties het ek daar op kuier het, ja. So, ek was jong gewees, want dan sal ek nou soos Desembers het is die skole nou gesluit het. Ja, ek was sub A toe ons hoentoe gegaan het en ek was standaard 4. Ja, standaard 4. Toe ons woester toe getrek het uit ons jacati uit. Dis reg. Ja. So, hoe oud is die mense standaard 4? Ek weet nie. Maar bro, toet ek nog graad 6. Oh, ok. Maar toet ek nog, ek en my niggie nog Barbie gespeel. En kan julle, ek weet nie of julle dit ook gedoen het, maar daar was 'n stadium wat ons hierdie mooi skryfpapier by mekaar gemaak het en dan onder mekaar uitgeruil het. O, jy het 'n mooi ene met 'n koevertjie, so ek gee vir jou 2 van hierdie ene wat mooi is, of een van hierdie en een van daai, of ja, so onder mekaar. Ek het nou nog daai boks met daai mooi skryfpapier in. Sien, so dis ook iets van my kinderdae wat ek nog het. Ja. En ek het nog my, kan julle nog sien wat ek doen? Oh, so soort van, sorry julle, ek is so jammer oor hierdie simpel beligting. As jy gaat 6 is, dan is jy 12. Oh, ok. Anke sê ek was 12 gewees daar rond. Kyk nou hoe stiekie raak my glue dot, kom ons datum gauw gewees een bykie hier so. So ja, sien, daar is nog iets van my kinderdae wat ek het, is my boks en my papiere. Ja, en dan het ek moos natuurlijk soos my skoolrok, wat ons in ons jacati gedra het, want toe ons daar weg is, het allemaal moos nou vir my boodskapies en wat ook al daar opgeskryf. Hoekom blyk julle stamp? Ja, so ek het dit, en ek het my matriekhemp, waar allemaal moest net my boodskapies geskryf het. Ja. Het is nogals lekker daar gewees. Ja, ek sou, toe ons nog in ons jacati geblei, dan sal my maal in December, as die school sluit, dan sal hulle moes dan nog moet werk, so dan vat my male vir my Grootfontein toe, en dan klim ek op die vloosie, dan sal daar, as daar niemand anderste is wat ons ken wat ook vlieg nie, wat weet wat ek saam mee kan vlieg nie, dan sal my male nou net reel dat, weet, een van die army manne, bemanningslede of wat ook al mens het noem. Na my kyk en dan het ons gevlieg tot op Windhoek. Ne? Ja. Dink so, dink was dit op Windhoek. En dan het ons oorgeklim op die bouwing. Ja. En dan in die Kaap het my oma en my oom my gewoonlik gekry. En dan was ek nou daar, en dan het ons gekyk, en dan sou my ma en my pa afgery het. Het ons allemaal vir Kersfees, ons het daai tyd nog. Ons het nou nie meer nie, en dit is my so hartseer. Maar ons het daai tyd
groot familie Kersfees gehou elke jaar. Ons klomp niggies en neefies het 'n konsert gehou waarin ons heel vakansie gewerk het. En dan as kom by konsert tyd, so is amper so nervous, as ek maar ook oor konsertie met hom. Een van die ooms of tannies het aangetrek en het beerte gemaak, was Kersvader. Almal het vir almal iets gekoop. Al het jy nou met jou sakgeld vir elke net 'n sakdoekie gekoop of 'n spray of 'n roll-on of wat ook al, maar jy het vir al wat 'n niggie, neefie, oom, tannie, oupa, ouma, jy het vir almal, almal het vir almal gekoop. Ons het snacks gehad en dan Kersdag het ons allemaal by oma se huis geëet. En oma het vir ons kersiespoeding gemaak en die tikkies daarin weggesteek. Nou het ons het gesoek. Ja. Dit was het julle ook soeke tradities? Ja, dit is altyd vir my so jammer. Ek het my maat nou die dag daarvan gepraat, so ek dit is vir my so jammer dat my kind uitmis op dit. Ons familie is nou al so ver uit mekaar uit. Dat ons nou nie meer sulke dinge doen nie. Dit is nou nie, want dit is iets wat ek altyd sal hê. Waaroor ek baie spyt is dat my kind en my niggies en neefies se kinders op uitmis. En selfs van my jonger niggies ken nie dit nie. Maar ja, allemaal het ons maar die tradities, die dinge, en als kan seker nie blij soos wat het was nie, dinge verander ons, dinge mens moet ons maar aanpas met die tyd. Maar ja, ek dink ons het dit, ek probeer dink nou of ons nou nog wanneer dit opgehou het. Ek dink, dit was kort nadat ons woester toe getrek het uit ons kaartie uit, wat ons nie regtig mee dit gedoen het nie. Ek is so jammer, ek bly julle stamp. En ek haak aan die drade. Ja, maar ons het na die dag, ek weet nie hoe my pa daarop afgekom het nie, maar hy het 'n klomp YouTube video's gekry van ons Jakate. Ek neem aan, soos wat die army, ek neem aan, dis ou army manne, wat die video's gemaakt het en opgesit het. Want daar is baie soos foto's van die verskillende basisse, en waar hulle op patrollies gegaan het, en jy weet, partij van die manne, wat hulle daarvan foto's was, as hy my pa, ek het die man geken, en wat ook al wat hy was baie, op die basis en het baie op patrollies en so saamgegaan. Ek dink hy was deel van die span wat die terroriste ondervra het, of ek weet nie precies nie, ek was te jong daai tyd. En dan sal my pa, weet, sal die foto op my pa sê, hy was op daar, en daar so het die slag, een land my net gemis, of daar so het die mortier wat geskiet is, die Kasper waar hy was net gemis, of wat, ek had in myself, oh my word, dit was eindelijk een frieke gevaarlike tyd, ek bedoel, ons was hoeveel keer aangeval gewees, dit is die eerste aand dat ons daar gekom het, toe val hulle die dorp aan, en dan, dis soos letterlik, die bomme val langs aan jou, die huis langs aan ons, en oorkant ons, was al twee kies getref, in een van die, weet wat hulle die aanvalle, en, daar het een keer een bom geval,
in die hoek van ons erf. Maar ons huis was nooit getref nie. En, nou dat ek ouder en groter is, besef jy hoe gevaarlike tyd het eiling was, maar dit was seker die lekkerste tyd van my lewe. Dit is seker die plek waar ek die lekkerste geblei het. Was in Oshikati gewees. My ma sê toe ook, dit was. Selfs hulle wat geweet het, weet wat eiling aangaan, selfs vir hulle was dit een lekker tyd. Verstaan, dit was, ja, ek was een kind, ons het in die bomskuilings gespeel. Daar was die huise waar ons geblei het, ne? Ons het treinhuise genoem. Het is lang gange gehad. Dan was daar een groot bomskuiling dat vier huise moest deel. Hy was so in die hoek middel van die vier erwe. So as die sirene is afgaan en wat ook al, dan moes jy nou hardloop na die bom. En toe het my pa vir ons een bomskuiling aan die huis laat bou. Jy het een deur gehad, so is die deurkie wat jy, wat weet, van die huis af in die bomskuiling ingaan. En dit was my speelplek. Ek is soos mis nie aansien toe gegaan het, wat ek al, my ma het natuurlijk geweier om in te gaan. Weet nie hoe kom hy, so het so lekker speel. Sy het, reg oor kan die deurkie vir die bomskuiling, was ons toilet gewees, is sy daar gesit. Toe van die lid babiekie was, dan is sy vir my van die lid in die bomskuiling gesit, sy daar gesit, vir ons gewatch, in die toilet, en ek het van die lid sy oor toe gedruk. Om van die rede het ek gedruk, wees sy oor toe druk, wat die kuis. Dit was ons speelplek geweest. Ek het nooit in die groot bomskuiling gespeel nie. Nee, hoe kom nie? Seker waar ek moeite was om. Omdat het seker maar te warm was. Onthou daar het het freaking warm geword. En dis moes sand. Daar was nie teerpaaie nie, is als sandpaaie. Daar had die sand jou voete gebrand. Maar het was, ja. Ek kan onthou toe Oontak na die dorp toe gekom het, was hier in die, waar die oorlog nou amper klaar is, en hulle het een praaikie ding by ons school kom hou, en video's kom wys. Ai, Tanya, hou op om die camera te stam. En vir ons van hulle kos gemaak. En nou dat ek groter is, nou weet ek, hulle het vir ons roeties en kerie gemaak. Dit was wat hulle vir ons gemaak het, vir my verskriklik vreemd. Dit was ander tye, maar dit was regtig die plek waar ek die lekkerste geblei het. Ons het lang op Woester ook geblei, ek bedoel, ek het my laerskool en hoërskool loopbaan daar klaar gemaak. Maar dit was nie dieselfde nie, mens kan nie van so klein plekkie. Oshikati was ook nie so klein nie, maar ek bedoel, ja, na Woester toe, dit was nogals vir my een bomskok. Wat ek nie die ene uitgehaal? K-L-M-N, daar. 2. Sê, ja. Had ek nou soms vir julle vertel van waar ek al geblei het ook? Oké. Ek weet hier soms daarby uitgekom het nie. Glad nie onthou nie. Sien jylle so? Babbel ek ook net in arme, jylle moet ook maar net luister. Ja, maar dit is nogals vir my lekker om so met my pa daar YouTube video's te kyk. My oom, my pa se broer,
was ook. Ek kan nie onthou hoeveel jaar ons al daar was nie, toe hy en my tannie ook soontoe gekom. En hy was op een van die basisse gewees. En hulle het nog als foto van die basis gewys. Maar my oom was nou nie op een van die foto's nie. Ek weet nou nie of dit voor hom of na hom was, verstaan. Maar ja, toe hulle die foto van die basis wys, dis asof ek nog, asof ek daar is. Ek kan presies onthou hoe dit daar lyk en ja, dit is swembad gehad. Ek dink hulle was die enigste basis. Nee, ek dink daar was nog ene. Was op 'n paar van hulle gewees. Weet, as die familie kom kuier, dan is dit vir hulle verskriklik nas as my pa hulle so, dan vat my pa hulle uit na, soos van die plekke toe en die basisse en die. Ja, ek ook altyd as in die skool is en dan kon ek ook saamry. Vir hulle gevat met Kaspers en vir hulle gewys as die weermagmanne hulle goeders oefen, jy weet, hulle skiet en hulle gooi van die weet jy, wat sit in Afrikaans, hierdie smoke grenades. Ja, baie interessant. Vader, ons het Red Packs gehad. Oh, nou was het so lekker as jy by kom hulle met die Red Packs, want dit is, ek weet nie of het extras of te veel was of sou verval het of ek weet nie wat nie, maar dan kom hulle met die Red Packs by die huis en oh, dit was 'n treat, dis jy Red Pack. Aanmaak koeldrank en die partij van hulle het kondensmelk ingehaad. Nou nie eens van kondensmelk nou nie, maar niemand daai tyd het ek al van gehou. Ja. Snaakse dinge, nee. Maar ja. Dit was nogals lekker tye. En dan sal my pa miskien met Windhoek toe gaan. Hy moes 'n paar of sorry julle. Ek gaan julle lyk like, my vanaand baie stamp. Hierdie gaan nou nie 'n lekker video wees nie. Ja, my pa sou baie keer moes Windhoek toe gaan vir hofsaake. En dan het hy altyd by die Safari Hotel, sien nou die Safari Hotel of die Safari Inn, maar dis 'n Safari iets, daar gebly het. En as dit nou so skoolvakansie was, dan kon ek saam met hom gaan. Ons het die Safari Inn gebly. En dan as hy nou moet in die hof wees, dan het ek saam gegaan, het ek daar, ek dink ek was 2 keer wat ek saam met hom by die hof was. Dit is nou baie boring vir my, wat weet ek, maar hy sou altyd vir my of 'n boek gevat het met penne en dan het ek gesit en skryf, ek weet nie wat ek geskryf het nie. Of 'n inkleurboek met inke en dan sou ek rustig daar gesit het terwyl hy besig is met sy dinge. En as hy van Windhoek af gekom het, dan sal hy vir my Lego gebring het. Ook het baie Legos gehad. Ek het omtrent, ja, ek het 'n perdestal gehad, ek het 'n polisiestasie gehad, ek het 'n huis gehad, ek kan nie onthou wat nog nie, maar ja, dan sal my pa vir my Lego bring, en dan bou ek en hy Lego. Ek is nou nog, ek moet vir julle sê, ek is nou nog maar oor Lego bou. Ja, ek love dit. Maar die Legos het ook nie lank gehou nadat my broer gekom die bogger, weet jy? Hy het geglo hulle moet almal opgebreek word en dan moet hy net kan bou wat hy wil bou en dan raak die stukkies weg en dan, ja. Ek sal moet eendag vir hom vertel van al die goeders van my wat hy sal moet vir my begin nuwe kry nou dat hy 'n werkende man is. Ja, maar ek kan dit onthou. As my pa terugkom, bring hy vir my Lego, of dit nou 'n grootte is of 'n kleintjie is. Partykeer is dit net soos hierdie klein
karretjie, goeiekiekies wat jy bou, maar dit maak jy saak jy. Dit het geloof. Puzzles, ek laf het ook om puzzles te bou. Dankie julle, toe stop my video. So, ek het nou my blokkie klaargemaak, ons het vanavond hierdie blokkie gedoen. En ek maak skade weer eens. Ek gaan nie weer in die aand een video maak. So, kyk as julle so'n bykie afbring, of julle die spakel kan sien. Sien julle, jy kan mooi die IB's sien met die lichte. En die crystal dots wat hierin is. Hulle blink so mooi. Ek hoop julle kan ook die blink sien. Mas kyk as ek so maak, sien julle, oh, dit lyk so mooi. En nou kan julle sommer sien hoe ver ek ook is. Sien ek het nou al 2, 4, 6, 8 blokkies klaar. Hierdie blokkie is so bietjie toe. Die papiertjies gaan so bietjie oor. Maar ja, hy lyk al so mooi. En hy blink so mooi. Is hy baie sparkly? Hy sê hierdie. Maar ja. Ek hoop hierdie het lekker saam met my gedat en nie te veel gekyk na die donker kamera nie. Ja, en dat julle lekker werk aan julle projekte. Ek kan nie wag om te sien julle fotokies wat julle hier onder hierdie video gaan sit nie. So ja. Dis vrijdag, dis naweek. Julle met lekker dat. Ek is nou baie lus om verder te dat maak kan nie, want ek moet nou eerst my video gaan doen en morgen moet ek werk, want dit is woensdag aand vir my. So, dit is die ding van hierdie dag, dis ek begin, wil ek net aanhou, maar ok, ons sal die naweek weer. Maar, julle moet lekker dat en lekker kraft. En dan sien ek julle in die volgende video. Bye bye!